Deel so met vrees en dit is as jy nou net jou hart kan kalm kry en dit gebeur sommer partykeer spontaan om te sê, hoe maak ek my hart kalm? Ek gaan op my knieë en ek bid. Maar ek wil volgens met jou praat oor die ding van om spesifiek te bid. Spesifiek te bid. Ek gaan julle nou wys hoe Jesus dit gedoen. Ons lees dat Jesus in die tuin van Getsemane, Matteus 26 vers 39, hy het 'n entjie verder gegaan. Hy het drie van sy disippels saamgevat, Johannes, Jakobus en Petrus, en hy het in die tuin ingegaan, dis reg voor sy kruisiging, voordat hy gevange geneem is. En hy het 'n entjie verder gegaan en hy daar gekniel met die gesig teen die grond en hy het gebid: "My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker van my verbygaan, maar moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil." Nou, denk julle David was bang gewees? Ok, kom ons aanvaar, hy was bang. Nou kom ek vraag, denk julle Jesus was bang gewees? Dis nou 'n moeilike ding, want as jy 'n vers gaan soek wat sê Jesus was bang, gaan jy hom nie kry nie. So, 'n paar van julle wat teologies sterk is, gaan vir my sê, maar wacht 'n bietjie, Jesus is die seun van God, vrees grens aan sonde, Jesus sou toch nie bang gewees het nie, maar ek wil julle toch vat na spesifieke woord wat gebruik word in die Grieks, Matteus 26 vers 35, wat sê perilupos, wat beteken benauwd tot die dood toe. Met ander woord, as jy trappe van vergelyking kry van benauwd, dan kry jy benauwd, baie benauwd, benauwder, benauwdste, benauwd tot die dood toe. En dan word beskryf hoe Jesus gebid het, dat die sweet soos bloeddruppels gedrip het. Nou, as jy met my wil straai en sê, dis die vreesie, ek is tevrede, dan kom ons gebruik dan liever die woord doodsbenauwd. Is jy tevrede as ek die woord doodsbenauwd gebruik en nie vrees vir hierdie punt nie? Ek gebruik het synoniem, jy hoef nie, maar Jesus was benauwd tot die dood toe. Wie van julle het al so belewenis gehad, dat jou keeltrek toe, jou bors het, jy kry die angstigheid om jou en jy dink, dis is dit, dis die kids met my. Wie van julle het al so gevoel? Ok, ek het die verkeerde kraad vir oggend hier so. Ok, probeer maak of jy al so gevoel het. Ok, nou, wat het Jesus gedoen? Jesus het gebid. Hy het sy vertrouwelinge saam met hom geneem en hy het gebid. En weet julle wat so wonderlike ding is daar om vertrouwelinge te hê wat saam met jou bid? So rukkie terug, het ek rarig, was moeilike tyd vir my, toe stuur ek sommer vir 'n paar pelle vir my en sê, hoorie, ek kry swaar, bid vir my. En is lekker om sulke pelle te hê vir wie jy kan sê, hoorie, bid vir my. Bid vir my, ek voel ek kry swaar, ek voel my kop is nie bo water nie. Ek voel, ek kry nie hierdie benauwdheid afgeskit nie. Maar ek wil gou saam met jou kyk, wat het Jesus gebid? Weet julle wat het Jesus gebid? Hy het gebid, in Matteus 26, 39, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker verby gaan. Ok, wie van julle het al in jou nood gebid, Here, vat hierdie probleem weg? Dis wat ek bid het altyd. Hoorie, go straight to the point. En nou is hierdie punt gemaakt, bid spesifiek. Dis wat Jesus doen. Jesus bid baie spesifiek. Die probleem met hierdie gebed is, dit het 'n enorme implikasie. Kan julle dink, as die Vader vir Jesus gegee het, precies wat hy gevra het? Weet julle wat die implikasie? So, kom ons kyk gou wat die implikasie was. Jesus sê, Here, neem hierdie lydingsbeker weg. Waarvan praat hy? Hy praat van die kruisdood wat vir hom nou wag. Jesus vra die Vader, neem dit van my weg. Neem dit van my weg. Die implikasie daarvan is dat daar nie 'n verlosser vir jou in die kruis sou sterf nie. Dit beteken, ek en jy sou vandag hier gesit het, ek weet nie waar ons gepraat het nie, want ons sou nie kon praat van Jesus Christus ons verlosser nie, ons sou dalk bingo gespeel het vanoggend. Wat ons sou verlore gewees het en dit sou nie saak gemaak het, want ons kan niks daan doen nie. Maar Jesus stel vir ons 'n voorbeeld, want almal kom in so 'n situasie wat jy voel, jy weet nie wat die uitkomst is nie. En ek en jy mag spesifiek vir die Here vra vir uitkomst. Beteken dit die Here gaan vir ons altyd gee wat ons vra? Genadiglik nie. Jesus bid verder en dit moet ons gebed vergesel. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. Kan ek jou vir oggend vra? As jy in 'n benoude situasie is, kom ons sou sê, verloor jou werk. Kom ons sou sê, buite jou beheer is jou huwelik besig om te verbrokkel. Kom ons sou sê, jy het slegte nuus gekry oor jou gesondheid. Jy het slegte nuus gekry oor jou finansies. Soms is dit my skuld, soms is dit nie my skuld nie. Soms het ek foute gemaak, soms het ek nie foute gemaak nie. En hier is ek. Wat het julle gaan gebeur as ek hierdie situasie voor die Here bring en sê, Here, word verheerlik ook in hierdie omstandighede. Ek het nie hiervoor gevra nie, dis nie wat ek wil hê nie, ek wil 'n ander prentjie hê. Maar Here, as dit U wil is, en dit kan U koninkryk verheerlik, is ek ook okay daarmee as U doen wat U wil. Kan ek en jy so bid? Kan ek en jy daai vrede in die Here hê om te sê, Here, nogtans nie doen soos wat ek wil nie, maar soos U wil, kan ek en jy dit bid? Al lyk daai prentjie nie soos wat ek graag wil hê nie.
Want sien, dis waar ware vrede inkom, is wanneer ek sê, Here, eintlik is dit waar ek wil leef. Ek wil nie leef met my prentjie, met my konteks, met my paradigma nie. Here, ek wil hê U wil moet in my lewe geskied. Want ons lewe vir 'n groter prys. Wie kan amen sê daarop? Ons lewe nie vir hierdie aarde nie. So, soms gaan die Here my nie uit 'n ding uit red nie. Hy gaan my deur dit red. Hy gaan my nie uit 'n ding uithaal nie. Hy gaan my deur dit vat. En weet jy wat? Kan ek 'n bietjie morbied wees? Weet jy wat is die ergste ding wat met jou kan gebeur hier op aarde? Is jy kan doodgaan. En lyk my dit gebeur nogal gereeld met mense, hoor. Om die waarheid te sê, almal wat ek ken wat nie meer hier is nie, hulle het doodgegaan. En as Jesus nie gou terugkom nie, dan dink ek gaan dit met my en jou ook gebeur. Ek het net so vermoede, Kenneth. Weet, ons is dalk jonk, maar ek het gesien, nie. En dit is verskriklik morbied, sê, want kan ons asseblief die onderwerp verander. Maar dis 'n punt wat ek wil maak. En dit is, ons lewe nie vir hierdie lewe nie. En as die ergste wat kan gebeur, dat ek hierdie tyd, hierdie lewe kan verwissel. Natuurlik was jy verantwoordelik om so lank as moontlik hier te bly, sodat jy die koninkryk, want ek en jy kan nie sondaars van Jesus vertel daar aan die kant nie. Ons kan dit net hier doen. So ons moet ons lewe instel om God se koninkryk uit te leef. Maar as dit die Here so behaag om my te kom haal, dan moet ek okay wees daarmee. En dis die ergste wat met my kan gebeur. Lukas 22 vers 34, hoor net hierdie. So Jesus bid hierdie gebed. Vader, laat hierdie lydingsbeker verby my beweeg, maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. En kyk wat doen die Vader. En 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Dis nie mooi nie. Die Vader stuur 'n engel om vir Jesus te versterk. Hy sê, maar sal die Vader, het sal hy dit nie net vir sy seun doen, sal hy dit vir my ook doen. Weet julle, Filippense 4, gaan lees dit, sê, bring al jou begeertes na die Here toe. Al jou, wat? Begeertes. Al beteken alles. Begeertes beteken die goed wat in my hart partyker wemel, reg of verkeerd. Bring al jou begeertes en die God van die hemel sal vir jou vrede gee wat jou hart bewaar. Ken julle daai vers? Wat verstand te bowe gaan. En dit beteken God gaan jou kom versterk. Gaan hy jou altyd uit jou omstandighede uithaal? Nee. Maar gaan hy jou versterk in jou situasie? Ja. OK. So wat moet ek doen in tye van vrees? My hart kalm maak. Moet sê, hart raak nou stil. Nou gaan ons eers 'n bietjie met die Vader praat en dan bid jy.